Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie hartlik welkom by ons daaglikse oordeenkings. Baie bly dat jy ingeskakel het. Vandag is ons hier in die mooie Stellenbosch. Jy onthou die storie waar Johannes vir Jesus gedoop het? Johannes sien dat Jesus na hom toe aangestap kom en hy sê toe, kyk, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. En van sy volgelinge het gehoor toe hy dit sê. Hy sê dit immers al so lank al dat die een sal kom en dis Jesus. En hulle volg hom dadelik. En hoor wat sê Johannes in hierdie skrifgedeelte in Johannes 1 vers 37 en 38. Sy twee disippels het Johannes dit hoor sê en Jesus dadelik begin volg. Jesus het omgedraai en gesien hulle volg hom. Hy sê toe vir hulle, wat soek julle? Hier is 'n vreemde vraag, wat soek julle? Aanvanklik kan dit jou konfronteer of aanvallend wees, maar wat is Jesus besig om hier te vra? En hy het 'n ander motief in sy hart as hy ons hierdie vraag vra, wat soek ons? Jesus sê hierdie woorde op so 'n manier, dat dit eintlik 'n uitnodiging is om my motief aan hom te openbaar. Om Jesus te volg, het ek en jy die regte redes nodig. Anders volg ek Jesus net vir my eie doel. Vra jouself vandag, wat soek ek? As ek Jesus volg, onthou dat ons word almal getoets en hierdie toetse is bedoel om ons te beproef en om ons geloof uit te bou. En een van die toetse waarvoor ek self moes gaan in my lewe is oor my roeping en my bediening. Sou ek dit reg kry? Sê nou kry ek dit nie reg om voor mense te praat of om mense te bedien met die woord, die groot verantwoordelikheid wat daar is en alles wat daarmee gepaard gaan. Sal ek dan nog steeds die Here kan lief hê en gelukkig wees? Wat van jou? As jy nie kry wat jy graag wil hê nie of waarna jy soek nie, sal jy die Here steeds kan lief hê? Sal jy hom nog vir die res van jou lewe kan dien? Of probeer jy net iets van hom kry? Sien, daar is 'n fyn skeidslyn tussen die hartse motiewe en my eie selfsugtige behoeftes. Wanneer hy sê, "Wat soek julle?" wil hy hê dat ons die koningsheerskappy van God en dit wat vir hom reg is, ons eerste prioriteit moet maak. Dat dit wat vir God reg is, die dryfveer moet wees in al ons begeertes. Dit moet die plek wees waarvandaan ek alles aanpak. Jesus staan bekend as die vredevors. Hy staan bekend as die koning van geregtigheid. God is die gewer, hy is ons Vader. Hy staan bekend as die lewensbron, die bron van alle rykdom, die bron van seën en die bron van voorsiening. God se ingesteldheid was nog nooit ek vat van jou nie, maar God se ingesteldheid is: met hoeveel kan ek jou oorlaai? Met hoeveel goedheid kan ek jou oorlaai? Hoe kan ek guns op guns op guns op jou laat reën? Vra jouself vandag, wat soek ek as ek Jesus volg? Ek wil graag vandag saam met jou bid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons U kan soek met ons hele hart, met ons hele wese. En dankie dat U vir ons die versekering gee dat wanneer ons U soek, sal ons U vind. Help ons vandag en lei ons deur die Gees om U te vind in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy geluister het. Ek geniet jou dag verder. Hoop om jou weer môre te sien.